Sometimes you're my anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do. For the rest of my life, with all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. This is more than just a wedding. This is to eternity. With our union, we will move mountains, we will live on our knees. 'Cause he'd choose us in 100 lifetimes. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us, and we'd say we do. For the rest of our lives, with all that we have, we do. And we will, when the sky turns black and he comes back, riding on the clouds. Every day and every moment, every breath we take, we choose you. And I'll say I do. For the rest of my life, with all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you. Ek weet nie of julle dit agterkom nie, maar baie huwelike is totaal gebroken. Totaal en al.
Jy kan maar net by 'n publieke plek kom, soos 'n restaurant of 'n lughawe selfs op 'n shopping center, en jy kan sien dat mense sit oorkant mekaar by tafels en het absoluut niks mekaar mee te sê nie. Is asof mense die koneksie wat daar tussen hulle was en die verbintenis wat tussen hulle gekom het, totaal en al nie daar die een wees meer celebreit nie. En baie mense het hierdie infame leuen wat hulle sê dat, jy weet, is as gevolg van ons het aan mekaar gewoond geraak, dat ons nie meer iets het om vir mekaar te sê nie, en die ander een weet precies hoe ek voel. En vir my persoonlik wil ek vir julle sê, is daai goed as onskriftuurlik, totaal en al. Ek wil vir julle sê, ek vermoed, as ek die Bybel reg lees, dat hoe ouer ons word, hoe groter moet ons eenheid wees. Hoe langer ons saam met mekaar een pad stap, hoe liever moet ons mekaar raak. Ek en my vrou is nou 18 jaar getroud, en ek het vir gesê, jy weet, die dag toe ons voor jou pa gestaan het, en hy is getroud, en sy kan nou hoor, en as sy kan in die venster klop, as dit nie die waarheid is, want dit help ek preek hierdie preek, en is nie die waarheid in ons leven, want as dit maar hy gelaar, nee. Toe ons voor die kans gestaan, sê ek van, nou 18 jaar het ek jou nog liever as wat ek jou daai dag gehad het, wat ons daar gestaan het. So wat het die verskil gemaak? Was dit die feit dat ons by punt gekom het en dat ons gebrokenheid in die Here begin verstaan het en verstaan het ons is een span en dat ons eenheid moet celebreit en wie die Here is en dat ons deur hierdie pad moet kom? Jy sien, dat as jy jou huwelik of jou verhouding of jou enige iets net gaan bou op 'n woord wat ek nou gaan opmaak, romantisisme en die uiterlike, wat ek vir jou sê, gee jouself net so 10-18 jaar, dan het alles jou geval. Jy lyk nie meer soos jy gelyk het, toe jy getroud is nie. Ek kom achter hoe ouder ek word, ek kan nou sukkel om my kinders se speelgoed op te tel. So die skeniere wil nie meer so lekker saamwerk nie, alles trek suit. Dis 'n feit, en dit ruim ook nog. So wat gaan ons maak dat we will be broken together in die Here? En ons eindtyd die pad sal maak, solank as wat die Here ons gaan spaar op hierdie aarde. En ek wil iets met julle deel, wat ek so tydjie terug by huweliksgeleentheid geshare het, en ek het so bietjie die gedagte nog verder gaan uitbou met die hulp van die Here, en ek wil dit met julle deel uit Genesis 2, rondom die huwelik. En ek gaan vir ons daar lees, ek vra verskoning, ek het net terwille om die geheel beeld te kry, sien ek net vanoggend is dit baie klein lettertjies, maar wanneer ek oor die spesifieke versies gaan praat, gaan dit lekker groot wees. So ek gaan, sien julle, so gaan dit wees wanneer ons oor die verse praat, dankie Joshua, net om vir hulle dit te bewys. So kom ons lees, ek gaan saam lees, Genesis 2, net so bietjie agtergrond, ons het nou net die skeppingsmoment en die narratief het ingekom in Genesis 1, waar God inbeweeg het, deur sy woord gespreek het, die woord was in die begin daar, en deur die woord het hierdie ongelooflike skepping plaasgevind, en elke keer het God teruggekyk en gesê, dit was goed, dit is mooi, dit is beautiful. Net so by the way, kantantekening voor ek nog by die huwelik kom. Jy weet, baie mense sukkel met identiteitsprobleme, baie mense sal sê, is net 'n vroulike probleem, ek wil vir jou sê, nee, dis juist 'n man se probleem ook. Hulle voel, hulle is nie mooi genoeg nie. Ek wil vir jou sê, toe God skaap is, sê hy, alles wat hy geskaap het, is mooi. Is beautiful. So, nou kom ons in Genesis 2, en nou begin hy praat oor die skepping van die man en die vrou in Eden. So, God het die man gevorm, ek gaan nie die hele ding daar lees nie, en daarna het God 'n tuin aangeplant, lees ons in Genesis 2, en dan wil ek inval hierso by Genesis 2 vers 15. Toe het die Here God die mens geneem, en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En as jy nou getroud is, squeeze gou die eend langs jou se hand, net so 'n bietjie. Voor ons by daai vers nou gaan uitkom. Vat net so in sy hand in. Moenie sê, dis koud nie. Vat sy hand vas. Vers 19. En die Here God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle na die mens gebring. Het ek dit op die bord? En hulle sal noem net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moet hulle naam wees.
So het die mens dan name gegee aan al die vee en al die voëls van die hemel en al die wilde dieren van die veld. Maar die van die mens het hy geen hoop gevind wat bij hom pas nie. Toe die Heere God het diepe slaap oor die mens laat val en terwijl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan van met vlees toegemaak. En die Heere God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot de vrou en bring haar na die mens. Toe sê die mens, dis nou eindelijk been van my gebeente. En vlees van my vlees, sy sal mannin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat, en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. Vers 25, die laaste vers, en sê net, en hulle was al twee naak, die mens en sy vrou, maar het hulle nie geskaam nie. Prachtig, ons ken dit al vir jare, nee? Skepingsmoment, man, vrou se story. Maar my vraag is, wat kan dit vir ons beteken vir julle wat nou al down the line dalk amper 1 jaar getrouwd is? Nog gaan trou een dag? Julle wat al vir 30 plus jare getrouwd is en nou gaan ons nie een competitie over wie hier baie is, want ek dink iets van julle wat al ver oor die 40 jaar trek in huwelik, nee. Maar wat is my deurslaggewend hier so as ons gaan na juist die versie, vers 24. Daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Ek het al geleer in my lewe dat wanneer ek die daarom woordjie sien in die Bybel, is dit een contextueel, een baie, baie belangrike woord. Want as die man sy vader en sy moeder sy huis sal verlaat en sy vrou moet aankleef en hulle een vlees sal word, is die rede wat dit gaan veronderstel enorm belangrijk, nie waar nie. Kijk, baie mense het al gesê, moes het nie juist anders omgestaan het, die vrou sal die ouwerhuis verlaat het, want het ons het gesit met skoonouwerprobleme nie, nie. Baie mense het al die grapje gemaakt, wat ek denk nou af een simpel grapje is, nie. Maar dis nie wat die skrif sê, daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Al ken staan daar in die Hebreeus, die daarom woordjie. So contextueel, voor ons die vers kan verstaan, moet ons weet, waarom is God bezig om die daarom te laat functioneer? Om dit tot inzicht te bring. En ek het nou net begin lees vir julle in Genesis 2 vers 15. Dat is waar ons begin lees het. Toe die Heere God die mens geneem, dit is nou net Adam op die stadium, letterlijk in die Hebreeus, Ish. Nee, is die Hebreeuse woord. Het die Heere God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. Ek het nou juist die rooi lettertjies vir julle ingesit, omdat ek iets daarin verstaan en iets met julle wil deel, wat deurslaggewend, denk ek, is vir enige huwelik. Ish was eerste. God sal ultimately vir hom iets bring wat uit hom kom. Hoor nie die woorde as jy dit in die Hebreeus hoor. Uit die ish kom die isha. Hoor julle die root? Die kern is diezelfde ding. Ish, isha is nie die verbuiging in die Hebreeus. Maar wat wil God doen? Wat moet die ish eerst verstaan voordat hy vir hom een isha gaan soek? Is julle met my? Wat moet die man eerst verstaan voordat hy vir hom een vrou gaan vind? En dit is absoluut deurslaggewend. Ek is nou al reeds bezig om vir my seuns te bid en vir hulle te bearbei. Dat wanneer jy vir jou vrou gaan soek, is dat iets wat jy eerst moet verstaan voordat jy jou vrou gaan soek. En wanneer jy dit verstaan, gaan soek vir jou vrou wat by die revelation gaan pas. En dan bring jy haar na ons huis toe. En dan sal papa vir julle trou. Die woord sê, die Heere God het die mens geneem. En dis ook om ek het net te vinnig vir julle gesê het. Adam was buiten die tuin van Eden geskapen. Toe het God die tuin geplant. En toe vat hy hom na die tuin toe en sit hom binnen die tuin. As jy die skrif mooi volg. Die woordkie vir tuin in die oorspronklike Hebreeus, en ek gaan julle nou boor met die taal nie, beteken een enclosure. Iets wat om muur is. Soos wat ons nou enclosed is binnen die gebouw. So God vat vir Adam en sit hom binnen in die enclosure wat genoem word Eden. Die woordkie Eden beteken pleasure and delight. So God vat die mens, hy sit hom in die enclosure wat vol pleasure and delight is. En dan sê vir hom die Afrikaans 3-letter vertaling uit hom daar gestel. Die woordkie gestel is die oorspronkelike woordkie in die Hebreeus, die woordkie noach, wat beteken to come to rest or settle down. So hier is nou wat die ish moet doen. Die ish, sy grootste revelation in sy leven moet wees, kom binnen die enclosure, wat die plek is van tranquility and delight. Kom tot rust daar, settle down, so dat jy dit sal bewerk en bewaak.
En nou die woordkie is bewerk en bewaak, beteken eenvoudig bewerk is die woordkie ahad, wat beteken to serve, om dienstbaar te wees, om een knecht eindelijk te wees, en bewaar is letterlijk wat het sê, is, bewaak dit. Met andere woorde, wees soos een wachter op die mure. Laat niks jou vreugde steel nie. Dis my enorme revelation wat hier plaasvind, wat ek verstaan. Nou, ons het nog nie eens die Isha in die beeld is, net die Ish, net die man. God wil hê mans, dat die grootste revelation in jou leven, wat jy, wanneer nog voor jy nog in die huwelik tree is, dit deurslaggewend is. Kom binnen die enclosure wat God met jou wil wandel. Kom in die plek waar God jou plaas in een plek van pleasure and delight. Dit het niks met die wereld te doen, nie die pleasure and delight nie. Dis die pleasure and delight van waar God is. Want die skrif sê vir ons dat God het saam met Adam gewandel in die tuin, in die enclosure. Kom dan, wanneer jy daar in die teenwoordigheid van kom God kom, kom tot rust man, settle down. Vernag onder die skaduwee van die allerheiligste, rus daar in die teenwoordigheid van God. En as jy daar gerus het, surf daar en beskerm dit, dat niks jou vreugde steel nie. Weet, dit was die eerste revelation net van die Ish. Maar toe sien God, jy weet, die Ish is bykie alleen, ons sal vir hom een Isha moet maak. En die skrif leer dan mooi in vers 18, ek weet nie of ek dit het, ja. Ook het die Heere God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom een hulp maak wat by hom pas. Mans, nou is die tyd wat jy vrou sy handjie weer so stuy vasthou in die diens, nee. Net so oomlik vasvat, sodat jy sal begin besef, nie net is die primair jou revelation wat jy moet hê van wie God is en wat jou verhouding met hom is nie, maar wat het die Heere gedoen? Hy het vir jou een hulp gemaakt, letterlijk etser, en dit beteken helper. Jou strength. Mans, jou vrou is nie gemaakt om in die kombuis kos te maak en nie by die vuur te staan nie. Jou vrou is in 'n equal equation tot jou geskapen om jou helper te wees. Eindelijk jou strength, jou kracht. Rarig? Ja, want omdat voor die Isha kom het die Isha revelation. Die man het die revelation. Die revelation is dat ek gaan wandel in enclosure, in een plek van tranquility and delight met God. Ek gaan settle down in my verhouding met God. Vrienden, ons sit met een probleem in Suid-Afrika. Suid-Afrika het tans die hoogste egskeidingssyfer ter wereld. In Suid-Afrika. Is omdat ons glad nie die heiligheid en die goddelikheid verstaan van wat hier ingeteken is van die revelation nie. En wat doen die Heere, toe hy van die Heere God, dis nie goed dat die mens alleen is, ek sal vir hom hulp maak, een etser maak, een helper, een strength maak om, en dan sê wat by hom pas, en eindelijk is die, as jy dit in die oorspronkelijke Hebreeuws gaan lees, is dit eindelijk nog mooier vertaal en baie dieper gesê, die woordkie daar is neged, en dit beteken iemand wat eindelijk teenoor hom staan. Kan ek het gauw vir julle uitbeeld? Is jammer, jy is nou nie hier nie, Wilana, kyk nou maar vir jou dier die scherm, hulle my skat. Maar sê nou maar, dis nou Wilana. Jezus, jy lyk mooi vandag, hoor. Sê nou maar, ek is die Ish. Ek wil dit vir jou gedemonstreer. Is die bedoeling dat wat hier so staan, wanneer God vir jou hulp maak, een etser, een strength in jou hulp, dat hy dan staan wat teenoor jou pas, letterlijk teenoor jou staan, was die bedoeling dat een man en een vrou so moet leef. Kyk gou wat gebeur in ons samenleving. Een man leef daar en hy gaan leef saam met sy pelle en hy is daar en die vraag van waar is jou vrou en baie keer is een man sy rug gedraai op sy vrou. Maar die woord sê, ons moet so leef teen ons vrou. Hier is die mooiste ding of iets wys. Want wat Godse bedoeling was met die hoop en een wat teenoor hom staan is dat een man en een vrou constant, julle verstaan ek bedoel nou nie letterlik nie, nee. Is julle met my? Want wie van julle gaan so? Kom ons gaan badkamer toe skat. Dis nie die bedoeling, het gaan oor een geestelike diepe verstaan. Dat jou vrou letterlijk in jou staan, want hier is die ding is, as ek dan my hande uitsteek na my vrou, en sy haar hande na my toe uitsteek, en ons vat hande, wat het gevorm? Een brug. Een brug. Nou as die man sy eerste roeping kon verstaan, wat ek vir jou vertel het van Genesis 2 vers 15, wat kan dan oor hierdie brug vloei? Is die heerlikheid van die Skepper God. En wie gaan hom help vir die man om sy understanding en sy revelation en sy getrouheid te bly aan die rol waarvoor God hom geskaap het? Sy helper. Sy gaan sy strength wees. Sy gaan vir hom sê, my skat, tel op jou kop. Wandel in die Here.
Kom binnen en bly binnen die enclosure, die cirkel van gerechtigheid wat God jou ingebring het. Laat toe dat die goeie herder jou shepherd. Moet nie jou kop in skaamte laat sak nie. Staan op, ek is hier, ek is jou helper, ek staan teenoor jou. Ek kyk jou in die oog, ek vat jou hande en heen en weer kan die respect en liefde, nie net dit nie, maar die goddelike kracht heen en weer vloei. Omdat ons toelaat dat ons in enclosure van pleasure en delight kom, waar God sy heerlikheid heen en weer vloei. Ons is nog nie by die skepping van die vrou nie, dit was die bedoeling. En toe kom die great ding. Toe die Here vers 21 sê, toe die Here God een diepe slaap op die mens laat val, en terwijl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem, en die plek daarvan met vlees bedek. Ek wil hier een paar woorde, hy het een van sy ribbebene geneem, en die plek daarvan met vlees toegemaak. En die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het, tot een vrou en bring haar na die mens. Toe sê die mens, dit is nou eindelijk been van my gebeente, en vlees van my vlees. Sy sal mandin, letterlijk Isha in Hebreeuws genoem word, want sy is uit die man geneem. Kyk net gauw vir 'n oomblik, sonder om na my te kyk, kyk toch gauw na al die rooi woordjies wat ek vir jou gehighlight het. Sien jy iets raak? Ek het net of julle gesê, eerstens, ek gaan julle gauw help, was die Isha, die man. Hy was alleen. Toe kom gee God vir hom my helperkie, een maaikie, een wat teenoor hom staan. Waaruit kom sy? Het die Here in die tuin gaan rondstap met alle respect en weer uit die klei het gevorm? Of kom sy uit sy? Sy uit. Sy ribbebeen, van die mens geneem, na die mens, been van my gebeente, vlees van my vlees. Sy is uit die mens geneem. Wat is dan die ultimate doel wat die Ish eindelijk moet bereik wanneer ons in die huwelik tree? Wat moet gebeur? Een man moet sy vrou vat en haar laat terugkeer na die eenheid waaruit sy geneem is. Dit is die veiligste plek vir 'n vrou ooit op hierdie aarde. Sy moet teruggeneem word. Met ander woorde, ek wil amper sê, die destiny in 'n huweliksverhouding is eindelijk 'n re-establishment van die eenheid wat daar was voordat God die Ish en die Isha geskaap het van mekaar af. Is 'n re-establishment daarvan. Dit is een wees. So wat is die man se taak? Die man se taak is bring die unity terug, sodat ons uiteindelik een vlees kan wees. Een vlees. Dis 'n moeilike ding hierso, want in 'n wêreldse perspektief en in 'n romantisisme, 'n woord wat ek sommer opmaak, sê die wêreld vir ons, wanneer ons een sal wees, is wanneer ons vleeslik een sal wees in 'n seksuele daad. Nee. Maar in die Bybelse context is daar 'n dieper verstaan, denk ek, hiervan, is nie net, jy weet, om in 'n seksuele daad een te wees nie, maar in 'n understanding, 'n re-establishment, om 'n vrou terug te bring, om deel te word van dit waaruit sy geneem is, want sy is uit my ribbebeen uit geneem, sê Adam, sy is van die mens geneem, sy bring hom, God bring haar terug na die mens, dus wat moet hy met die vrou neem? Bring haar terug, re-establish haar, laat sy weer een vlees kan word saam met my, en wat gebeur as ons een vlees is? Hardloop in die wêreld en gaan doen wat jy wil? Of gaan ons in die enclosure begin leef? The place of tranquility and delight. Gaan ek my vrou vat, haar na my toe bring, haar deel maak van my, ons een vlees raak, en ons tot rus kom in die teenwoordigheid van God? Wat, hoe sal so huwelik lyk? Oh, Matt. Dit sal absoluut 'n fantastiese huwelik wees. Jy weet, dit is die... Hierdie is maar net die inleiding om eindelijk by die punt te kom met wat gebeur, dat wanneer ons daar die daarom moet kry. Dis alles, hierdie goed speel af voor die daarom. Toe sê die mens, dis nou eindelijk been van my gebeente, vlees van my vlees, sy sal manin genoem word, sy is uit die mens geneem. So weet jy, nog voor ons by die daarom kom, is daar die doel vooraf ongelooflik duidelik verstaanbaar. Wat moet 'n man met sy vrou neem? Hy moet haar terugbring na toe. So wat is 'n huwelik? Een huwelik is eindelijk een reunie. Dis een homecoming vir jou vrou. Is jylle met my? Dis een homecoming vir jou vrou. She's coming home. Sy kom terug uit dit wat sy uitgeneem is. And if a husband truly understands his calling, he will not only have a reunion with his wife and become one flesh, he will take her to the enclosure of pleasure and delight. And rest there and settle down. Unbelievable.
Dit kwalificeer eintlik die is daar nou weer die daarom vers? Ja. Dit kwalificeer die daarom. Sien, daarom is so'n woordjie wat eintlik niks zeggend is vir my en sy nie, maar is eintlik een van die belangrikste woorde in die Bybel. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Hoekom? Omdat hy hierdie understanding het, my roeping is a homecoming, a reunion with my wife. To bring a plek to, back to the pleasure of delight, saam met die Here. Ten slotte wil ek gou iets hier sê oor hierdie versies. Daarom sal die man sy vrou en moeder verlaat en hulle sal aankleef. Twee werkwoorde in die sin. Twee werkwoorde. Azaf beteken om te verlaat en dan het ons davak, wat is wat beteken aankleef. Twee werkwoorde wat gaan gebeur. Wanneer die understanding van jou huwelik is, a homecoming vir jou vroukie. Eerstens, Azaf beteken letterlijk vertaal uit die Hebreeus to leave, to abandon, to forsake. En weet jy wat is, wil ek met jou deel, is dat as jy dit in die oorspronkelijke Paleo-Hebreeus sou gaan lees, die pictografie van die taal, sou Azaf eenvoudig beteken to leave the ladder, to cut off the ladder from the house. En ek wil vir die prentjie gou verduidelik. As jy jou hele lewe lang mans en ek wil dit sê, ek het al ouens getrou en met hulle huweliksgesprekke gehad en ek het sekere temas waar ek met mense praat in huweliksvoorbereiding en een van die temas wat deurkom is die verstaan van familie en ouerhuise. En baie keer as ek by mans kom en met hulle daaroor praat, dan begin die oukies huil want hulle kan nie dink hulle moet mama los nie. Né? Julle kan dit nie glo nie. Mama. Mama, en ek bedoel, dan ontbloot dit 'n klomp dinge waar ons nou lekker kan gesels. Maar imagine een man, sy roeping sou hy nie die daarom verstaan nie, sou hy altyd die leer wil hou om heen en weer te klim na sy ouerhuis toe, en sy vreugde te vind in sy ouerhuis. Die skrif sê, Poetie, jy gaan jou mama en papa sy huis verlaat, jy gaan jou vroukie soek, jy gaan haar vind, en dan gaan jy haar aankleef, letterlik, Azaf, want jou doel is, jy is nou een man, jy is die priesterkoning van jou huis, jy het die roeping in jou hart gekry om nou een nieuwe gesin te vader en te begelei. En letterlijk beteken Azaf, a ladder cut off from the house. Met andere woorde, ek gaan nie nou meer stillekies, wanneer daar issues is tussen my vrou met die leerkie opklim na mama en papa se huis om het uit te sort nie, ons vat die leer weg. Want die tweede woord is, nie net gaan ek my vader en moeder verlaat nie, ek gaan my vrou aankleef, davak, letterlijk, ek gaan vastplak. Haar. Of wat die woord eindelijk beteken, a tent, die paleo woordje daarvan, a tent door to a house in the future. So hier is die ding, as ek verlaat die leer weg al van die huis af, maak daar vir my tent deur oop na een nieuwe huis toe. En dis waar ek my vrou moet gaan haal en sê, weet jy wat nee, miskien was my pa of my ma dalk het ons begelei geestelik groot gemaakt en die dinge van die Here geleer. Maar ek wil vir jou sê, ons gaan nie verder ons revelation net bou papa en mama nie. Ek gaan vir jou vat en ons gaan in die tent deur van die nuwe huis in, want ons, ek gaan jou vastkleef. Ons het een reunie so, dis een homecoming my skatte, jy raak nou deel van my, ons gaan in een vlees raak. En ons gaan nou in my tentwoning inkom. Maar die tentwoning staan eindelijk binnen die enclosure van goddelike delight. En wanneer ons met daai deur ingaan, gaan ek waarlik my roeping opneem as intercessor, as priester, as koning van die huis, om een ding te doen met jou en met die kindertjies wat uit ons voortvloei, om in ontzag voor die lewende God te bid, buig en tot rust te kom. Eenvoudig, twee woordjies, Azaf en Davak. Letterlik wil ek gou vir iets vertaal wat iemand hier oorskryf, a man is cut off from leading in one house and finds a new house in his future. And this new house is the place of the helper, the etzer. The place where he is reunited in union with the one who was made for him. Mans, kan ek gaan met julle praat? Glo jy regtig dat jou vrou goddelik design is vir jou deur God en by jou geplaas is? It's amazing as jy daai revelation in jou lewe kan kry. Of miskien gaan die gedachte na jou bewe, ek kan nie dink dat sy vir my design is nie. Jy ken nie my vrou nie. Ek dink ons moet ophou met hierdie sinlose, niksseggende grapjes. Ek dink ons moet ons goddelike roeping terugvind van die begin. Wie, ek sê altyd die ding, en dit gaan of julle dalk simpel klink, en ek praat baie op eenvoudig vandag met julle.
Maar as die vrou uit die heup van die man geneem is, waar is die veiligste plek vir 'n vrou? Ek gaan dit nou met my vrou hier of julle bewys. Is die beste plek vir 'n vrou die man aan hierdie kant van die tafel en 'n vrou aan daai kant van die tafel? Nee. Wie was die beste plek? Precies by die skepingsdoel. Kom hier my skat. Kyk hier so waar so sy. Vrouwens, wie van julle hou nie daarvan as julle mans julle so net nader trek en koester nie? Is dit lekker? Melana, is dit lekker? Klop twee keer as die saamstem. Oké. Okay. As hy. Dit staan nie in my notas, dit is net mooi op sekere minuut gaan sy klop. Skort maar net. Dit is die plek waar 'n vrou die veiligste voel. Vooral as haar man haar kan bring in goddelike daad en goddelike roeping om uit te kom by die vind dat, weet jy wat nee, ek is, miskien was my pa die priester in ons huis, maar ek het nou die roeping oorgeneem. Jy kom nou in my huis in, ons maak 'n nuwe huis en ons gaan die Here eer. Wat my mooi is, is hoe lyk so 'n nuwe huis dan? Jy weet die ironie is dat ek trou letterlik 'n klomp mense elke jaar en baie keer as ek vir mense vra hoe lyk so 'n huis, het mense nie 'n cook and clue hoe lyk so 'n huis nie. Ek laf dit as jy aangaan, Joshua. Kyk gou wat sê Spreuke, Psalm 128. Dis vir my 'n mooi voorbeeld van so 'n bedevaartse. Welgelukzalig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weer wandel. Die opbrengs van jou hande sal jy seer sekerlik eet. Gelukkig is jy en het gaan met jou goed. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis. Jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. Kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Here vrees. Mag die Here jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem mag aanskou al die dae van jou lewe en dat jy jou kindskinders mag aanskou. Klink dit vir jou geseend? Oh, yes! Amen! En die gemeente sê absoluut niks. Dit is wat geseend is. Wanneer jou vrou so 'n homecoming en 'n reunie met haar man gehad het, dat sy so veilig voel in sy teenwoordigheid, dat sy so die roeping verstaan, dat sy nie net 'n kindermasjien is nie, maar 'n vrugbare wingerdstok. En dat dit wat voortbring uit jou lewe uit soos klein olyfboompies rondom jou tafel is. Ek is nou dag by 'n konferensie wat hulle sê, wat is die grootste ewel in ons tyd wanneer dit kom by kinders groot maak? Kom ek vra vir julle, wat is die grootste ewel van ons tyd met kinders groot maak? Enig iemand sê? Onbetrokkenheid. Iemand sê TV, selfoon. Wie wat is die grootste issue? Statisties deur navorsing bewys in die land wat daar baie geld is vir navorsing, Amerika. Die feit dat gesinne nie meer rondom 'n tafel sit en saam eet nie. Statisties nommer 1. Weet jy wat gebeur rondom 'n tafel? It's a enclosure. It's a place of tranquility and delight. Nee, ek wil nie hierdie groente hê nie. Dit is as jy moet die Here intrek. Is 'n plek waar die gesin eintlik tot rus kan kom. Waar ons kan oor die Here gesels. Is julle met my? Wat 'n voorreg. Hoor wat sê Spreuke, lyk nog so huis. Spreuke 24 sê, deur wysheid word 'n huis gebou, deur verstand word dit bevestig, en deur kennis word die kamers gevul met alle kosbare en lieflike goed. Jy sien, hoe lyk so huis? En so huis lyk so wanneer ons toelaat, dat nie net 'n reunion en 'n homecoming plaasvind vir my vrou nie, maar wanneer ons uit die krag begin leef, van ons het 'n ultimate experience in design, dat dit wat die sonde van ons kom steel het, dat ons uit Eden uitgeskuif is. Dat daar iets in ons lewe gaan moet plaasvind, dat daar nie net 'n reunion nie, maar 'n restoration moet plaasvind. So hoe kan ons weer kom in 'n plek van tranquility in die light, as die Here dan twee serafs met 'n swaard voor Eden gesit het? Dit help nie nou jy vlieg Israel toe en gaan soek die tuin van Eden en gaan daarin nie. Jy moet die plek of tranquility in die light en enclosure vind in die roeping wat God nou gebring het in restoration, en waar gaan ons dit vind? Alleen dit hierdie een wat by magte is om die enigste ingang te wees na die kraal en die sirkel van geregtigheid, die Here Jesus. En ek wil vir jou vra, wat gaan gebeur as jy nie net jou huishouding onder die krag van Jesus bring nie, maar onder die lewende woord van God? Jy het vanoggend dit gesing. Here, u woord sal ons stuur. Wat u woord sê, dit sal ons doen. Dis gevaarlike liedere om te sing in 'n kerk, hoor. Dis baie gevaarlike liedere, want dit beteken jy moet dit gaan doen.
En wat sê die woord? Dit sê nie net jy het die Here jou God lief met jou hele hart, siel en krag en verstand nie, maar hê jou vrou lief. Bring haar terug. Word een vlees. En dit is nie net die aand van julle huwelik wanneer daar 'n seksuele daad is nie. Dit is 'n dieper understanding as dit. Kom jy bring jou vrou terug sodat ons in restoration deur ons borg en ons middelaar kan kom en een kan wees tot restoration in die veiligheid van God. Wat wil God hê? Dwars deur die Bybel met Abraham, hulle by Sinai, met Dawid, hulle al die verbonde wat hy gee, sê hy een ding: ek wil vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Ek wil vir julle 'n God wees. Letterlik in Genesis sê dat God het met Adam gewandel, galak, op en afgestap, sy spoed stadig gemaak. Dit is teenwoordige intimiteit, kennis, nie kopkennis nie, intimiteit, liefde. Dis wat God wil hê. Mans, nou praat ek weer met julle. Die tyd het gekom in hierdie wêreld. Die video wat ek vir julle gewys het, jy gesien hoe absent is die stoel van die pa soms? Daar's klomp hidden messages net in daai song gewees. Maar die tyd het gekom dat ons nie net in gebrokenheid in die Here ons plek sal inneem, maar dat ons waarlik ons vrouens sal vat en haar terugbring na die plek waar sy die veiligste is. Maak nie saak of jy 30 of 40 jaar getroud is nie, gaan vat jou bruid vandag en bring haar in 'n homecoming en 'n reunion terug na die ultimate purpose toe, om in 'n place of tranquility and delight en 'n lieflikheid saam met die Here te hê en dan saam met hom te wandel. Die vraag was nooit wie is die sterkste nie. Jy weet, daar is 'n wanpersepsie in ons tyd, en omdat ons mans nie ons plekke inneem, die kry ons soms vrouens wat die geestelike leiers in huis begin raak het. En ek sê weer vir jou, die doel was, ek het vir jou hoop gemaak, een wat teenoor jou staan. Al wat die Here wil is, steek jou hande uit, vat my hande, en laat die heerlikheid van die Here heen en weer vloei. En dan kry maar jou olyfboompies wat hulle rondom jou kom staan, sodat hulle kan deel in al die liefde wat afspoel van julle eenheid af. In die plek van enclosure and delight. Kan wonder dat Spreuke sê, en wat 'n woord van wysheid, by the way. Julle weet Spreuke is wysheid. Deur wysheid word 'n huis gebou. Nie deur wêreldse wysheid nie, deur goddelike wysheid word 'n huis gebou. Mense, dit het niks met 'n boukuns te doen van wat 'n baksteen kom waar nie. Dit praat van 'n eenheid van 'n huis wat opgebou word. En deur verstand word dit bevestig en deur kennis word die kamers gevul met allerhande kostbare en lieflike dinge. Kan ek vir jou vraag vra voor ek afsluit met 'n teks in die Nuwe Testament? Waarvan is julle kamers gevul? Waarmee? Jy moenie nou sê ouma se ou kas nie. Ek vra waarmee is julle kamers gevul? Wat is in julle kamers? Waarvan is jou huis vol? Dis 'n baie goeie vraag. As jy in 'n plek is waar jy absoluut in hierdie hartsbegeerte is om met eenheid in 'n verhouding met die Here te stap, waarmee is jou kamers gevul? As jy die Here Jesus aangeneem het as die verlosser en saligmaker van jou lewe en hy jou teruggebring het in restoration tot daai verhouding tot God en hy eintlik die ultimate prentjie raak van iemand wat sy vader en moeder se huis verlaat het, as jy verstaan wat ek bedoel. Dit nie roof geag om af te kom na ons toe nie. En sy bruid kom soek het en haar kom aankleef het. En haar kom invat het in sy tentwoning en God se ultimate purpose was om deur die Here Jesus jou so te bring in 'n reunion en 'n homecoming. Dat jy nie net jou plek in Christus sal vind nie, maar ultimately deur Christus sal kom na die troon van God toe en die ultimate lieflike reunion sal plaasvind met die bruid en die bruidegom, sodat ons veilig kan wees en galak saam met die Skepper God in sy teenwoordigheid kan wandel. Dink ek dat as dit waar is en ons kamers gevul is met allerhande kosbare lieflike goed, lees ek vir jou dit ten slotte en go and think about this with me. Dit staan in Romeine 12 vers 9. Laat die liefde ongeveins wees, verafskiet wat sleg is, maar hang die goeie aan. En as jy daai Griekse woord sou terugtrek na Hebreëus, sou jy die woord dawak gevind het. Hang die goeie aan, kleef daaraan vas. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde. Die een moet die ander voortgaan in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Dien die Here. Vrouens, wanneer laas jy jou man gesê, weet wat, dit maak nie saak of jy vir my koffie of tee bring nie. Wees net vurig en dien die Here. Yes. Verbly julle in die hoop. Wees geduldig in die verdrukking, volhard in die gebed.
Maak voorziening in die behoeftes van die heiliges. Streef na gasvryheid. Seën die wat julle vervolg. Seën en moenie vervloek nie. Wees blij met die wat blij is en ween saam met die wat ween. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg by julle die nederige. Moenie eie wys wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is voor alle mense. En as dit moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Hoor nou vers 19. Moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe. Ek sal vergeld, spreek die Here. Weet julle hoeveel huwelikheid op die rotse beland, omdat mense hulle self wil wreek? Wraak neem. Partykeer moet jy terugstaan en sê, God, laat u toren doen wat het moet doen. As jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet. As hy dors het, gee hom iets om te drink. Want sodoende sal jy op sy hoof vurige kole ophoop. Laat jou nie deur kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. As jy getroud is en jy gaan dink ek is silly, maar ek is nie. Man, vat jou vrou se hand asseblief. Net daar waar jy sit. En as jou man nie nou vandag hier is nie, maak sommer geestelik jou hand. Ek kan nou nie my hand deur die venster druk nie. Want dan gaan ons 'n groot skade en dan die versekering moet uitbetaal. Maar as jou vrou nie is, dink in die gees en vat haar hand en maak het so toe. En dan sê jy, weet jy wat, en jy hoef nie nou hardop te sê nie. Jy sê, ek gaan na my oor toe maak. Vader, ek repent. As ek dalk nie my manlike rol vervul het, om my vrou thuis te bring, en ons een vlees kan word, soos jy dit bedoel het nie. En vader, ek repent dat ek nou dit nie nagekom het nie, maar nou wil ek net vir jy sê, Here, ek wil my vroukie vat. En ek wil vir sê, welkom thuis my skat. Kom saam met my in die huis in, waar ons al dalk vir jare woon. En dan bid ek dat jy my helper sal wees, en teenoor my kom staan, dat ons huis sal toewy aan die enclosure en die sirkel van geregtigheid soos God het bepaal het. En ek bid dat jy my helper sal wees en teenoor my sal kom staan, sodat ons tot ruste sal kom in die teenwoordigheid van God en van daaruit ons kamers sal vul met alle lieflike dinge. En ek bid dat jy my helper sal wees en teenoor my sal kom staan, omdat ons een vlees is, dat ek en jy een ding sal doen, en dit is dat ons ook die Here Jesus sal dawak, aankleef, en sal vashou, en nie sal laat gaan nie. En dat u vir ons die krag sal gee, soos Psalm 128 sê, dat ons nie net in die vrees van die Here sal leef nie, maar dat u vir ons so sal seën, dat ons ons kindskinders sal kan beleef, en dit is ons kleinkinders. En dat ons die kans sal kry, om die liefde en die lig van ons eenheid in u en ons geregtigheid wat ons in u gevind het, sal celebreit, en dat ons uit daardie krag uit ons kamers sal vul met die gawes en die lieflikheid van ons Here Jesus. Mag u ons daarmee help, in Jesus se naam. Amen.